Missing one, two. Welkom in klas, Gerrit. Welkom, Nienke. Kan je me horen, Nienke? Hallo. Je is een beetje ver van die microfoon af. Hallo. Is mijn klank goed? Nou, Hallo Henry, welkom in de klas. Oké, Gerrit, kan jij me horen? Ik kan jij niet horen, Gerrit. Jouw microfoon is niet ingeplakt nie, of jouw klank is niet die aan nie. Hallo Roan, welkom bij de klas. Hallo. Asai, ek hoor jou. Sê my gou Gerrit, waarmee is julle tans bezig bij die school? Oom, ons het so pas begin met, soos die basisse goed wat ons laatst mee begin het, om soos die sin en kos te gebruik, om die kragte uit te werk om. Die horizontale en verticale. Het jylle nou al vrye lichaam van kragte geteken? Ja, is dit, ek dink so. Is dit. Ok, en Nienke, jylle is al by met wrijving bezig, ne? Ok, nee. En Roche is saam met Gerrit. En Roan, kan jy my hoor? Ja, oom. Waar is julle nou, precies by die school? Ons is nou bezig met die verwantskap tussen die nie-lineaire kragte en ewewig. Huh? Sê gaf jy? Die verwantskap tussen die ewewig kragte en ewewig en die kragte wat nie ewewig is. He? Ja, oom. So julle het nog niks van Newton gehoor. He? Nog niks vrye lichaamdiagramme geteken. He? Nog niks, oom. Net geleer van die sin, van die sinusreël. O, het jylle die sinusreël geleer? Ja, as het net gedoen in Skynaad. Ok. En nou, dus, jou juffrou moet net bewus wees dat jylle dit nie eintlik mag gebruik in een CAPS-examen nie. Sy weet dit. Maar sy, jylle is lucky. Sy gaan dit ignoreer en sy gaan toelaat dat jylle dit gebruik in die examen. Ok, dit is baie nice van al. Net gauw, as jy in Durban wil is, mag jy glad die sinusreël gebruik nie. Jy moet komponente gebruik. Hallo Arno, welkom by die klas. Hallo. Waar is jy nou, Arno? Is jy by Newton wat? Ek is ook nog steeds bezig met Newton 3. Okay. Hallo, Tony, welkom by die klas. Waar is jylle nou in Skynaad? Jy mag nie sê, weet nie. Waarmee is jylle bezig? Hallo, het jy al gewerk met Newton? Ek krijg gewoon my... Oh, daar is bad news, girl. Jy moet weet. Jy is op die bol. Gaan, Christian ons nie join. Ons het vandag met die bewerking. Oké, noem het gauw. Ons het vandag met Newton. Oké, okay, Newton 1 of 2, of weet jy nie? Traagheid. Traagheid of versnelling?
of vrye liggaam diagramme? Ja, vrye liggaam diagramme. Ja, so julle is besig om dit te vang. Dis baie goeie nuus. Binnekort is julle voor my en dan catch ek van agteraf op. Dis presies wat ek wil wees. Okay, Nienke, jy mag hierdie klas verlaat as ek hier vir jou verduidelik van statiese wrywing vanaand nie. Okay. So, ons gaan bietjie werk en dan gaan ons so 5:07 gaan jy my remind sê oom, gesels gaan met my oor daai probleem van statiese wrywing, nou help ek jou met daai probleem. Okay. Ons het laas week 'n komponent gedoen of 'n afdelingkie gedoen wat belangrik is om Newton somme te kan doen. En dit is vrye liggaamdiagramme. Nou ek het vir jou 'n toetsie, 'n huiswerk stukkie daaroor ge-WhatsApp. Ek hoop jy het dit gedoen. Ek gaan binnekort gaan ek vir jou help met memos daarop. As jy dit gedoen het en jy soek 'n memorandum daarop, dan gee ek dit vir jou. Maar die rekenaar gaan nog nie jou toetse merk nie. Ons gaan ek gaan sekerheid gee wil hê dat jy dit kan doen op jou en dat jy die antwoorde reg het. So daai vrye liggaam diagram papiertjie moes gedoen gewees het vir vandag. Ek hoop dit is sodat jy vrae daaroor kan hê. Right. Ons begin met uiters belangrike werk. Ons gaan ons vrye liggaam diagramme wat ons laas week geteken het, gaan ons nou convert in somme. So, ek gaan Newton 1 skiep. So, ons gaan Newton se eerste wet gaan ons skiep vir 'n baie eenvoudige rede. Dit is net teorie. En dit tel 1 of 3 punte in die eksamen. Maar dit is belangrik. En sodra jy dit by die skool gedoen het, dan gaan ek jou help daarmee. Maar ek wil hê dat die juffrou die vuilwerk moet doen en dat jy eers die teorie moet deurgaan. Jy eers die teorie self moet deurgaan, anders mors ons tyd. Welkom by die klasse, Franna. Onthou om altyd 5 minute voor die tyd in te log. Meneer Besaidnout, kan jy my hoor? Ja. Onthou om altyd voor 15:15 ingelog te wees. Ja, ek vra om verskoning. Nie verskoning word nie aanvaar nie, maar dit is goed. Volgende keer, almal, ons wil 15:15 begin, anders het ons net nie genoeg tyd nie. Ok, ons is vanavond, begin ons met Newton 2, en ek het reeds verduidelik hoekom ons Newton 1 skiep. Ons gaan net nie regtig skiep nie, ons gaan dit behandel, maar ek wil hê, jy moet eers daar deur werk, en dan gaan ek agterkom, maar jy het niks vrae daaroor nie, soos hoef dit nie te behandel nie. Right, Newton se tweede bewegingswet. Hierdie is 'n uiters belangrike definisie wat ek hier met jou gaan deurlees nie. Jy gaan dit maar net met leer in jou handboek. Jy kry dit altyd. So, wat dit op neerkom, die definisie, is dat daar sal enige voorwerp is, en daar is verskeie kragte op die voorwerp. Sê maar, daar is 'n krag in hierdie rigting van 50 newton, en daar is 'n krag in die rigting, wat ons gewoonlik wrywing of iets noem, van 20 newton. Dan is daar 'n resulterende krag, of 'n netto krag. Jy mag het F res noem, of jy mag het F net noem. Het is die netto krag, of die resulterende krag. En daai resulterende krag, veroorsaak, dat hierdie ding versnel. Nou die versnelling is in die rigting van die netto krag. En jy almal kan sien die netto krag is in daai rigting, dis 30 newton. So hy gaan na regs versnel. En daai versnelling A is direk eweredig aan die krag. Met ander woorde, hoe groter krag jy toepas, hoe groter is die versnelling. En die versnelling is omgekeerd eweredig aan die massa. Wat dit beteken, hoe hoër die massa of hoe swaarder die voorwerp, hoe laer is die versnelling. Vice versa ook, hoe laer die massa, hoe groter is die versnelling. Dis wat die definisie sien. Maar daar is leerwerk en jy sien dit hier vir dit, jy sien hier vir voorbeelde. Ek ons begin, basic, en probeer dit al hoe moeiliker maak. Ok, cool. Jy kan gou vinnig 'n screenshot neem as jy wil, of jy kan net gou daai prentjie afteken, want die prentjie sê als. Teken gou vinnig net op jou stuk papier langs aan jou, net daai prentjie. En dis 'n staf op. Want jy kan nie met koëffisiënt werk nie. So ek gaan gou hierdie som net verander. Hoekom het ek nou hierdie voorbeeld ingesit? Vraggies. Ek gaan vir jou die wrywing insit van kom ons sê 15 newton. En ek gaan hierdie wrywingskoëffisiënt uithaal want jy kan nog nie daarmee werk nie. Ons gaan eers volgende week daarmee werk. Of miskien later in die klas. So ek verander net gou som. Ek weet nie wat hierdie som hier doen nie. So, daar is 'n 12 kg boks.
of voorwerp. Iemand oefen 'n 50 Newton krag op haar boks uit teen 30 grade moet die horisontaal en die boks ondervind 'n wrywingskrag van 15 Newton. Nou, die eerste vraag altyd of 99% van die keer is: teken vir my 'n vrye liggaam van al die kragte op die 12 kg boks. En dis wat ek wil hê jy moet gaan doen. En dit gaan wees 4 punte. Toe gou-gou vinnig dit. Welkom by die klas, Annamart. Hallo. Okay, cool. Ons kan nou hallo sê. Teken jy net gou vir my hierdie boksie af met die kragte op die boksie. En dan teken jy, ek het net gou die som verander. Daar was iets in die som wat ons nog nie behandel het nie, so ek het dit net uitgewipe. Ons gaan later praat oor wrywingskoëffisiënte en hoe statiese wrywing en kinetiese wrywing en dan sal ons dit verstaan. So al wat ek wil hê is jy moet gegryp boks teken op die oppervlakte en dan ons eie wrywing van 15 Newton ingesit en daar's 'n krag van 50 Newton wat 30 grade met die horisontaal toegepas word op daai boks of op daai voorwerp. En wat almal moet gou doen is net 'n vrye liggaam van krag te teken. So wie's eerste met die eerste krag? Die maklikste een. Shoot. Enigiemand. 15 Newton na links oom, want die wrywing is altyd met teenoorstaande. Gaan jy die wrywing eerste insit? Sê gou weer hoor. Watter krag wil jy eerste insit? Die wrywing oom. Belangrik, as jy 'n tipe ou is wat die wrywing eerste insit, sit altyd die wrywing eerste in. Ek sit altyd die normaal eerste in, want ek voel vir my na die maklikste. En dan die gravitasiekomponent. Maak nie saak wat jy nie, doen net altyd die som op dieselfde manier. En dan kan jy, vir volpunte, kan jy die toegepaste krag daarin sit, wat ek nie wil hê jy moet doen nie, né? Ek wil mos hê met daai toegepaste krag opdeel in twee komponente. In 'n horisontale komponent, ons noem dit die x-komponent, en in 'n vertikale komponent, wat ons die y-komponent noem. Dis hoe ek wil hê maar ek pap dingetjie teken. Nou ek weet daar's iemand in Durban wil wat dit so teken. Ek weet dit. Dis nie wrong nie. Né? Nee? Met ander woorde so en dan stippe lyntjies met 'n y en 'n x. Dis nie verkeerd nie. Ek sal dit nie doen nie. Ek het dit nog nooit in 'n memo gesien nie. Met in 'n ander woorde in 'n departementele memo nie. So ek's bang daarvoor. Want as jou vraestel in graad 12 gemerk word en jy doen iets wat nie op die memos is nie, dan sal 'n proses wat dit gemerk moet word. En daai proses is nie altyd suksesvol nie. So dit wat ek nou vir jou geteken is 100% reg of die GP, die maklike een voor hom. OK, dis fyn. Almal kan dit doen. Ons het dit laasweek gedoen en jy het jou huiswerk voltooi daarop en jy het geen vrae gehad nie. So nou 1.2. Wat is die versnelling? OK, nou kom Newton 182 in. Kom ek wys gou jou hoe om dit te doen. Jy moet skryf F res of net. Jy kan enige een doen. Nou, ek het so 'n idee meeste van julle handboeke gebruik net, so kom ons gebruik ook maar net. Die netto krag is die massa van die voorwerp maal sy versnelling. Jy moet daai vergelyking skryf. Dan kies jy 'n rigting as positief. Nou ek skiem die boks gaan na regs beweeg. So ek gaan regs kies as positief. Dit beteken ek gaan nou na hierdie twee komponente kyk wat parallel op die oppervlakte is. Dan is my wrywingskrag 'n negatief. Probeer dit net gou beter beteken. Met ander woorde minus wrywing plus die x-komponent. Jy kan nie die toegepaste krag van 50 Newton gebruik nie, want hy is nie parallel met die oppervlakte nie. Dis net hierdie x-komponent wat parallel is en hy is parallel met die oppervlakte en so ook is die wrywing parallel met die oppervlakte. So daai twee kragte word as die twee netto kragte gebruik. Nou let wel. Die definisie van netto krag is die som van die twee kragte. So daar's veronderstel om 'n plus tussen daai twee te staan. Met ander woorde, as ek dit nou so geskryf het, die x-komponent eerste en dan moes ek geskryf het
plus minus die wrijving. Daar streng gesproken moet een plus staan tussen die twee krachten om die definitie te voltooi. Maar jy gaan nie makkelijk penaliseer waarop nie. En dit is gelijk aan 12a. Right, nou vul ek my waardes in. Kan ek die x-komponent bepaal? Wie kan vir my vinnig sê wat is die x-komponent en hoe kry ons dit? Is die x-komponent sin of kos? Kos. Mooi. Dit is die krag kos die hoek. En dit is die x-komponent. So die x-komponent is 50 kos 30. As jy vergeet het, dan sê jy net, ok, kos raai kos. Kos 30 is aangrensend op skuins. Dan maal ek met 50 regdeur. Dan kry ek 50 kos x. Ach nie kos x nie. Kos 30 is x. Right, so, die x-komponent is 50 kos 30. Minus die wrijving van 15. En dit is 12a. Dit is waarschijnlijk ons laatste les wat ons voor die school is. Hierna gaan jullie mij makkelijk vangen en dan ga ik achter jullie aankomen om jullie te helpen die goed waarmee jullie sukkel. Het is net omdat ons zo vroeg begin het. Bang. Dan krijg ik 28,310 of 01 als ik mooi kijk. 01 something is 12a. So ik deel net mijn antwoord op mijn calculator met 12. En die versnelling van die box of voorwerp is 2,36, let wel, meter per seconde tot die mag min 2, naar rechts. Of, as jy hierdie dingetjie byteken, dan mag jy oos gebruik. Jy kan ook die term in die oorsprong, in die richting van die toegepaste kracht gebruik, maar ek sal nie dit gebruik, want die toegepaste kracht is actually skuins. So ek sal rechts, links, wes, oos, die beding gebruik. Right, snap gauw daai af. Neem gauw dit af, of skryf het gauw af, en sê vir my wanneer jy reg is, keer die hand op te steek, dat ons kan aangaan. Is het easy peasy? Praat met my. Marcus? Ek wil het die jinxie maar so ver jou. Ok, mooi. Jy gaan net die jinxie. Jy gaan nie. Dit gaan net moeiliker voel, maar dit gaan net so makkelijk verblij. Right, jy kan altijd teruggaan op die video wat daar op die website gaan wees. En jy kan teruggaan, ja, ek luister. Ek wil net vraag daar, fx plus minus f, is dit soos een formule wat die mens altijd gaan gebruik, of is dit nou net vir hierdie som? Of gaan mens altijd... Jy gaan, elke som het nou sy eie ding, maar jy gaan altyd die som van die twee kragte skryf. So die een krag was fx, en die ander krag was friction, wrijving, nee, f. So jy sal stel om 'n plus tussen hulle twee sit, maar die wrijving is in die negatiewe richting, nee. Dis hoekom jy 'n minus het. Terwyl die x-komponent is in 'n positiewe richting, dis hoekom jy 'n plus waarde vorm het. Jou juffrou gaan waarskynlik fine wees as jy dit gedoen het. Verstaan jy? Van die begin af een minus ingesit het, maar jy mag nie eindelijk nie. Hoor jy? Hulle is baie streng. Ja? As daar een kracht was, wat teenoor die kracht was, wat getrek word, soos die 50 newton, omstens die, as daar nou een kracht was, wat in die teenoorgestelde richting ook was, wat nie wrijving was nie, sal jy dan nog steeds ook wrijving by die formule moes inwerk, of nie? As daar geen wrijving is nie, dan is daar nie wrijving om in te werk nie. Maar as daar wrijving was en daai en daar word en iemand trek ook die 12 kilogram box van die ander kant af. Ok, hier is die 12 kilogram. Wat wil jy doen, Marcus? Iemand trek in daai richting. Ek trek hom van albei kante af. Ok, cool. Maar as trek ook wrijving. 100 newton hierso en iemand trek 80 newton hier, né? En die wrijving is net maar 5 newton, né? Dan lyk jou F net so. F net is gelijk aan MA, ne? En dan kies jy gauw richting is positief. Kies. Die 100. Ok. So positief is na rechts. Dan is die 100 newton. Kom ons sê, dis FA, ne? En dis FB, ne? Die kracht A en die kracht B. Is jy by? Ja hoor. Ok. As jy die wrijving ignoreer, gaan hy in hierdie richting beweeg, ne? Sien jy?
Hallo? Ja. Dan lyk jou som so. F A plus minus F B plus minus wrywing is M A. Hoekom? Hy gaan in regs beweeg, so die wrywing gaan ook stop om te omkeer in sy rigting van beweging. Die wrywing is altyd in die teenoorgestelde rigting van wat iets beweeg of wil beweeg. Okay. Jy baie met dit? Ja. Obviously is daar geen wrywing was nie, dan kan ek hierdie komponent insit nie, of hierdie krag insit nie. Maar, okay. Ek sal wegkom, deur dit net so te skryf, ek sal nie. Want dit is nie Newtonse wet, dit is nie die definisie van die netto-kragte nie, die netto-kragte is die som van al die kragte, som beteken as plusse tussen. Hulle merk hierdie skynat, fysika, merk hulle verskriklik streng. Daar is baie skole, wat as jy nie hierdie vergelyking skryf nie, dan doen hulle net dit. Nul. Gaan ons aan naar die volgende som. Nul vir die hele som. Bang. Alright. Hier sien nog volgende som. Daar is een 9 kilogram blok. Ons sien hom allemaal. Hy ondervind wrijving van 15 newton. Dat is een stukke touw, wat aan een 4 kilogram blok vast is. Hy ondervind 8 newton. Daar is die 4 kilogram blok. En dan is iemand bezig om 50 newton toe te pas ten 25 grade. Vrye lichaam. Wat is die vrye lichaam? Nou moet jy mooi kyk. Ek gaan af jou examen vraag jy maak van dit. Vrye lichaam op die 9 kg blok. Kom ons teken saam vrye lichaam van kragte op die 9 kg blok. Right. Ek sit die normaal eerste in. Bang. Hoekom? Dit is die makkelijkste. Die volgende kracht, jou neem nou net een bykie meer recht op as myne staan, myne is een klein bykie skeef. Die volgende kracht, probeer ek jyself dit pijlkie lengte maak, want hulle twee balanceer mekaar, is die gravitasiekomponent. Jy kan het noem FG, of jy kan het noem W. Al die Afrikaanse boeken het FG. Dan is daar spanning in die touw naar rechts. Nou. En daar is ook wrijving naar links. Hoe weet ek die wrijving is links? Hierdie bokse kan onmoontlik nie na links beweeg nie. Verstaan jy? Hulle kan of eider stil staan, omdat die 50 newton nie genoeg is om hulle te trek nie, of hulle kan na rechts beweeg, maar hulle kan nie na links beweeg nie. Daar is nie een krag wat hulle na links toe trek nie. Niks word toegepas na links nie. So hy kan nie na links beweeg nie. Die systeem beweeg eider na rechts, of hulle staan stil. Oké, okay, ons gaan nou uitvind of het stilstaan. So dit is die 9 kilogram se vrye lichaam. Dan vraag hulle gewoonlik die volgende vraag, nummer 2. Wat is die versnelling van die systeem? Nou moet jy baie mooi kyk, daar is een methode wat jy moet volg. Right, so kom ons begin hier bo. Jy moet F net opstel van die 9 kilogram. En jy moet F net opstel van die 3 kilogram. Dis die methode wat jy moet volg. Ek gaan nou vir jou ander methode ook wys wat jou 0 punte gee, maar wat ons vir 30 jaar lang gedoen het. Maar jy mag het nie meer in die kapsulabus so doen nie. Kom ons kyk gaan. Ek het nou nog geen vrye lichaam van al die kragte op die 4 kilogram nie. Which is a problem. Ek het nog net my punte. 1, 2, 3, 4 punte. Vir die eerste vraag. Nou, ek kan nie hierdie Newton probleem oplos om die versnelling uit te werk, as ek hier ook een vrye lichaam uit my eie het, sonder dat niemand my gevraad nie, ook van die 4 kilogram trek nie. So kom ons doen het gevindig dit. Daar is een normaal, daar is een FG, daar is een toegepaste kracht in die richting sy X-komponent, daar is ook een Y-komponent, en daar is ook twee kragte na links. Die een is wrijving, en die ander een is die touw. Nou, daar lyk nou verskriklik. Maar, om die som te doen, het jy eintlik net die kragte wat parallel met die oppervlakte is nodig. So streng gesproke kon ek die ander komponente geïgnoreer het. Ek kon die Fi, die N en die Fg geïgnoreer het, maar ek gaan dit nou nie doen nie, want ek wil hê jy moet leer om dit te teken. So
So kyk gou mooi hoe ek hierdie som doen. Dit gaan nou vir jou 'n bietjie foreign wees as jy dit nog nie gedoen het nie. Gaan dit meer spasie maak. Kom ons stel gou 'n F net of 'n F res op van die 9 kg. Iemand kies gou 'n rigting as positief, regs of links. Regs. Hoekom kies ek regs as positief? Want dis die enigste rigting wat die ding kan beweeg, sou hy beweeg het. So ek kies my bewegingsrigting as positief. Maak die som bietjie makliker. So kyk gou na hierdie blou stelsel, hierdie vrye liggaam. Sal jy saam met my stem dat die netto kragte, die kragte wat parallel met die oppervlakte van hierdie bewegingsoppervlakte is, is die spanning in die tou wat positief is plus die wrywing wat negatief is. Kan almal dit sien? Daai rigting is positief, soos plus T, en daai rigting is negatief. En dit is gelyk aan 9A. Kan ons enigiets invul? Ja, ons kan die wrywing invul van minus 15, en dit is gelyk aan 9A. En nou gaan ek gou die tou die onderwerp maak. Die tou is 9A plus 15. En dis my eerste vergelyking. Nou gaan ek precies dieselfde doen met my 4 kg blok. Right, volg hartlik by jou oog op hierdie geel gedeelte. So jy saam met my stem dat die tou negatief is, want dis na links, so dis minus T. Plus, die wrywing is ook negatief, minus wrywing. Plus, die X-komponent. Daar is die som van al die kragte wat parallel met die oppervlakte is. So dis die tou, plus die wrywing, plus die Fx-komponent. Ek het net 'n minus by die tou gesit, want hy is in 'n negatiewe rigting. Ek het 'n minus by die wrywing gesit, want hy is in 'n negatiewe rigting. En ek het die x-komponent positief gehou. En dit is gelyk aan 4a. Nou kom ons vul alles in wat ons het. Ons het hier die tou nie, ons het die wrywing van 8. Wie kan vir my sê wat is die x-komponent? Kyk gaan. Kom, jy is te stil. 50. 25. Ai. X. Ek kan nou net daai driehoekie gaan teken wat daar is. Is die X sin of kos? Marcus kos. Kos. So dit is 50 kos 25. Ek wil jou herinner dat as die werk wat ek jou gee en die lesse wat ons doen, as jy dit nie gaan vaslê nie, gaan die in 'n absolute nagmerrie ontaard, want elke dingetjie wat ons doen, bou op die volgende gedeelte. So as jy nou nog sukkel om hy driehoekie te teken en sin, kos en tand te gebruik, dan is jy in big trouble. Gaan ons. So ek het minus T, en dan tik ek in my calculator, tik ek net minus 8 plus 50 kos 25. En dit is 37, ek gaan 4 decimales gebruik, 31538 of iets, en dit is 4a. Kyk mooi wat ek doen, moet nie nou skryf nie, ek gaan vir jou tyd gee om die ding te doen. Die tou gooi ek na rechts, en dit is 37,31538 minus 4a, en dit is my tweede vergelyking. Sien julle? En nou kan ek het gesamentlik oplos. Albei van die stikkies is T. So kan ek net gelijk stel aan mekaar. Dit wil sê 9A. Ek probeer mooi herskryf. 9A plus 15 is dieselfde as 37,31538 minus 4A. Dit is allemaal by wat ek nou gedoen het. Omdat albei die goeders T is, is hulle dieselfde. So ek stel net gelijk aan mekaar. Dan kry ek 13A is gelijk aan, wat is dit? 22,31538. Deel gou daai vir my. My calculator het nou geblank. Dink ek se battery is pap. Antwoord. Kom jy kry 1.72 meter per sekonde tot die mag min 2 en watter rigting gaan dit wees? Regs, né? Daar is jou versnelling.
Skryf dit af. Snap dit af. Vat die hele 3 minute. Kry gou hierdie ding. Skryf dit af en dink gou-gou mooi oor wat jy gedoen het. Of wat ons gedoen het. Ek gaan jou hele 3 minute gee. Ek wil jy met baie mooi kyk wat hier aangaan. Die som is nie so belangrik nie, die metode is uiters belangrik. Jy moet 'n antwoord hê. Jy moet 'n unit hê en jy moet 'n rigting hê. En dis 5 punte. Jy kan 8 punte in hierdie som verloor, maar jy kan net 5 punte kry. Oom, ek luister. Oom het gesê alles wat ons nou doen is bou op mekaar, maar ons het dan nog nie dit in die klas gedoen nie. Ek weet. Julle het besluit net by julle om eers met statiese en kinetiese wrywing te werk. Ja, oom. So jy moet nou net dit maak asof dit nou vir jou nuut is. Jy het begin om te leer hoe om hierdie 15 Newton en hierdie 8 Newton uit te werk as wrywingskragte. Ek hou nie van dit nie. Ek wil eers hê jy moet met die wrywingskragte in die som kan werk. Ek dan gaan ek vir jou later wys om die wrywingskragte fisies uit te werk. Ek gaan vir jou nou wys. Ek gaan nou vir jou wys presies. Ja, maar okay. Hierdie kan nou vir jou confusing voel. Maar al wat ek wil hê jy moet nou kan doen is jy moet hierdie vrye liggaam kan teken en jy moet van die vrye liggaam kan aflees wat is die kragte wat parallel met die oppervlakte is en hulle kan insit. Nee, soos oom, die werk wat ons nou doen hier by oom, is die confusing, het is die van boy, moet die goed bereken, wat ek nie kan val nie. Ja, al wat jy doen, al wat, as, jy, daar is net een klein dingetje wat jy nie verstaan oor wrywing, en ek gaan dit nou vir jou uitsoort. Nou. Okay. Ek gaan dit nou vir jou baie makkelijk maak. Ek gaan dit nou sien. Ons maak net gauw hierdie, ons het 4 voorbeelde om te laat te maak, dan werk ons gauw met wrywing. Op hierdie stadium gee ek heeltyd die wrywing vir jou. Jy weet nie waar dit vandaan kom nie. Maar ek gaan nou vir jou wys waar dit vandaan kom. En dan steek jy jou hand op as jy klaar is. Nice. Okay, cool. Almost klaar. Nou, ek gaan gewipe. Onthou net, ons hou net gegaan daai... Ek wys net gou vir jou hoe dit in die verlede gedoen is. Almal van julle gaan nou weer baie kwaad wees. Ek wys gou vir jou hoe dit in die verlede gedoen vir 30 jaar lank. Ons mag dit nie meer so doen nie. Daar's apparently 'n rede daarvoor. Maar jy mag dit nie so doen nie. Dit is net 'n manier om jou som te toets. Die manier om het, wat ons verlede gedoen het, word 'n enkel stelsel genoem. Ons maak 'n enkel stelsel van dit. Wat dit eintlik beteken. Kom ons plak die 2 bokse aan mekaar, blokke aan mekaar. Dan is dit 13 kg, né? Is dit reg? Wat is die totale wrywing dan? 23 Newton. Is almal happy met daai 2 getalle? Ek het die bokse mekaar geplus. 9 plus 4 is 13 en 15 plus 8 is 23. OK, so daar's in hierdie rigting is daar 23 Newton wrywing. En in daai rigting is net die x-komponent. So as ek die 2 bokse aan mekaar geplak het, hierdie tou te ignoreer, dan sal net 'n x-komponent na regs. En daai x-komponent is 50 cos 25. Is almal by? Sê gou vir my met 'n ja. Boom, plak die bokse aan mekaar. Ja. Ek het wrywing van 23 en ek gaan met ander woorde hierdie krag, ek soek nou net daai krag, daai perse en dis die x-komponent. So kyk nou hoe maklik is dit. Oeps, daar is nie nice nie. Gaan 'n bietjie opskuif. F net is MA. Ek gaan die krag na regs kies as positief. So dis Fx plus minus wrywing is 13. Oeps, ja, dit is 13. 13A. Die x-komponent is 50 cos 25 minus 23 en dit is 13A.
Tik gou 50 kos 25 minus 23 in jou calculator in. En daai antwoord deel jy gou met 13. 50 kos 25, maak net die hakkie toe en dan tik jy minus 23 is gelijk aan gedeel deur 13. 1,72 meter per seconde kwadraat rechts. Bang, ons is klaar. En dis dieselfde as Netto se antwoord. So as jy vinnig werk en jy wil jou huiswerk toets of jy wil jou somme in eksamen toets, baie maklik. Plak jy te mekaar, enkel systeem, werk die totale kragte na regs, die totale na links uit. Jam. Skryf dit af as jy wil en dan skryf jy dit by. Mag nie doen nie. Met uitroepteken. Want dit is 0 punte. Oké, okay, streng gesproke, as jy in Belwel is, ga jy miskien hierdie methode sien, want op hierdie spesifieke som mag jy dit doen, maar ek wil nie vir jou leer die uitsonderings dat jy het mag doen en nie het mag doen. So, onthou net die volgende, jy mag nie hierdie ou methode meer gebruik nie. Hoekom nie? Dis te moeilik. Right, kan ons aangaan? Of wat gaan we niet? Ons werk lekker vinnig, soos tyd. Steek jou hand op as jy klaar afgeskryf het, of as jy jou notas geneem het. Julle is vinnig vanavond. Right. Ok, kom ons werk net gauw hierdie voorbeeld. Ons gaan nou niks vraag hier doen nie. Vir nou nie. Ek wil net graag hier dat jy my moet gehelp met 'n vrye liggaam van kragte. Kom ons kyk gaan, of ons net 'n vrye liggaam kan teken. Dis nou skuins oppervlakte en jy het miskien nou lanklaas dit gesien, ons het dit week terug gedoen en dis dalk vir jou so klein bietjie rof. So kom ons maak net gou 'n kolletjie daar. Of in die middel van die boks, as jy dink. Daar. Kan enige iemand vir my krag insit, die maklikste een? Marcus. Hoe kan jy net soos die ander natuurlike krag insit hê? Die normaal. Ja, daai. OK, jy mag dit N noem of jy mag dit F N noem. Jy kan kies. Right, wat is dan nog? Kom ons sê ja, ek hoef nie so te sê of die boks op of af. Die boks kan nie opgaan nie. Is allemaal by dat die boks kan nie daar opgaan nie. Tensy jy 'n wielietjie het met 'n motortjie wat hom opdruk. Of tensy daar een of ander goggaatjie binne in hom is van onderaf. Maar daar is geen krag op die boks nie. So die boks kan net afwaarts gaan. Dit beteken dat die 4 Newton wrywing na opwaarts is. Nou, is allemaal met dit by. Is dit kan of logies? Voel dit logies vir jou. Die boks gly either afwaarts of hy staan stil. Either way, die ding wat hom laat stil staan is wrywing opwaarts, dis hoekom hy nie afgly nie, want die wrywing hou hom vas, of hy gly afwaarts, maar iets keer hom heeltyd om vinniger te gly en dis wrywing. Of hy gly al hoe vinniger, maar die wrywing is nog steeds daar. En dan is daar een ander krag wat ons die gravitasiekomponent doen. Maar ek wil mos nie hier met dit so skryf nie. Kyk jy mos daar as ek gewys. Ek wil hier met die gravitasiekomponent in twee dele opdeel. 'N parallelle komponent, FG parallel, en 'n loodregte komponent. En daar's baie goeie redes daarvoor. En dit is net 3 punte. Want hierdie gravitasiekomponent is 1 punt, maar ons het hom opgedeel in 2 komponente. So ons kry net 1 punt vir hom. Ek hoop jy kan dit doen. Dan moet jy ook vir my kan sê, hoe werk 'n mens die FG parallelle komponent uit en hoe werk mens die FG loodregte komponent uit? Wat die een is sin en wat die een is kos? Ek wil dit baie graag hê dat jy dit moet leer dat die parallelle komponent
sin is. Dit is mg sin alpha. En dat die loodrechte component mg cos alpha is. Jy kan daai mg skryf as fg ook, as jy wil, ons dieselfde ding. Hoe het ons dit gekry? Wel, daar is die middel van die boks, en daar is my gravitasiekomponent afwaarts. Dan is daar ook een krag, wat die boks wil laat afgly in die richting. En die krag is parallel met die oppervlakte, so hy word fg parallel genoem. En dan maak ek my driehoek toe, dier die fg loodrechte komponent. Dan is daar 90 grade, nee, want hy is van stel 90 grade op die oppervlakte te wees, ek het nog net een bykie bol geteken, en dan is hier die 40, en daar is 90, en daar is 50. So daar is my driehoek. Hier is FG, of MG met ander woorde. Hier is 90, hier is die hoek alpha, die hoek waaronder gegeef word. So hier is my parallele komponent, en daar is my loodrechte komponent. So, teenoorstaande op skyns sin, en aangrensend op skyns is cos. So jou loodrechte komponent is cos en jou parallele komponent is sin. Maar jy kan het so gaan uitfigure as jy wil. Maar jy het nie regtig tyd om die hele tyd hierdie ding te teken nie. Dis hoekom kinders net eenvoudig dit leer. Anders mors ons tyd. Right, so maak gou nota van dit. Die parallele komponent is mg sin alpha. En die loodrechte komponent is mg cos alpha. Alpha is die hoek met die horizontaal. En dan gaan ons die som doen. Right, ek veeg uit. Ok, nou, hulle gaan gewoonlik vir jou sê wat die boks doen, of hy stilstaan, of hy beweeg. Maar jy kan ook uitvind of die boks beweeg. As die krag parallel, met ander woorde afwaarts, hierdie swarte, as dit groter as die wrywing is, dan gaan die boks beweeg. So ons kan dit eintlik uitwerk. Die wrywing word gegee, dit is 4 Newton. En die parallele komponent is mg sin 50. Is 50, né? Ek kan net probeer om 50 te skryf. Mas hy. So dit is massa maal gravitasie maal sin 50. Tik gou dit in 'n kalkulator. 98 sin 50. 75,07. So, hierdie krag is 75,07 Newton, en daai krag is 4 Newton. Wat beteken dit? Die boks gly definitief afwaarts. Hoekom? As die twee kragte precies dieselfde was, sou die boks niks gedoen het nie. Maar, die twee kragte is nie in evenwig nie. So die boks beweeg in die richting van die grootste krag. So die boks beweeg afwaarts. Right, so wat is die vraag? Die vraag is, wat is die versnelling van die boks of die voorwerp? En jy moet het so doen. F net is MA. Jy moet die vergelijking skryf. Dan kyk jy naar die twee kragte. En ek besluit dat hierdie richting afwaarts positief is. So dan het ek FG parallel plus minus die wrywing is MG, is 10 maal A, of MA, excuse, G en A, G is vir gravitasie en A is net vir gewone versnelling. So dan het ek M, jy moet het skryf weer, MG sin 50 minus die wrywing van 4 is gelijk aan 10a. So die massa, 10 maal 9,8. Obviously gaan ek nie nou dit skryf
as ek het reeds uitgewerk het, nee, dan gaan ek net die 75,07 insit, maar ek veronderstel nou, ons het het nog nie uitgewerk nie. Minus 4 is 10a, dan tik ek goed, daai my calculator in, en dan deel ek my antwoord op 10, en dan krijg ek een huge versnelling, ek sien, reinig, 7,11, kyk of julle dit krijg, is een bietjie baie, meter per seconde kwadraat, teen die helling af. Julle is te stil vanavond, selfs my, is julle moeg? Ja, om die antwoord is, ja. Okay. Right, ek gaan nie verder voorbeelde doen, nie. Want ek wil nie te veel, vir ons gaan nog baie van hierdie voorbeelde doen. Ek wil gewoon net Nienke se vraag antwoord, en as daar nog tyd oor is, kan ons nog een voorbeeld doen. Maar kyk gaan wat sy gevra het. En ek gaan nou verduidelik hoe dit werk. Maak gewoon nota van dit, geef so minuut, either maak een nota of snap het af, hier is nou opgemors hierdie vrye lichaam, so ek gaan nou met gaan oorteken vir ons, daar is die normaal, daar is die wrijving, daar is die FG parallelle komponent, en daar is die FG loodrechte komponent, daar is jou vrye lichaam. So help my net onthou dat ons nog een voorbeeld het wat ons volgende week kan doen voor ons met, ons gaan al hierdie goed doen met wrijvingskoëffisiënte by. So ek gaan nie weer die wrijving gee nie, ek gaan het self uitwerk. Dat is nog een sketsie wat ek wil doen. Ek wil squeeze net gaan. Hier is ons een box of een voorwerp. Iemand pas een kracht toe in die richting, en hierdie hoek is nou maar 30 graden, en hy weeg 5 kilogram. So, met ander woord, is iets soos nou maar grasnijer, daar is my grasnijer, en daar is hy handle, wat jy vasthou, so is nou is iemand bezig om te stoot aan hy grasnijer, so die kracht wat toegepas word, is in die richting. Kom ons teken net gaan hierdie vrye lichaam so. So, ek het nog steeds een normaal, ek het een FG, kom ons sê die wrijving is 20 newton, en die kracht is net F. Dan is die wrijving in die richting, want ek stoot om in die richting. En die toegepaste kracht is daar, maar ek gaan hom in 'n X-komponent opdeel, en in 'n Y-komponent afwaarts. Verstaan julle dat die Y-komponent afwaarts is? Nee, want as jy nou daai toegepaste kragse driehoekie vat, daar is hy. Daar is my 30 grade. Hierso is my krag. Hierdie is my Y-komponent. En daar is my X-komponent. En daai komponent word afwaarts gedruk. En daai nou in daai rigting. As jy afdruk op iets, dan is jou Y-komponent afwaarts. So, neem net dit in acht, ons het nou nie vrye lichaams van dit geteken laas jy kies, so, wil het net gauw geweer vir jou wees. Maak gauw nota van dit. Right, en kan jy gaat ons... Oké, okay, een man wil een krat van 900 newton na rechts oor een vloer skuif. Nou, dit is die krat. En daar is die vloer. En hy is 900 newton. En hy wil in die richting druk. Oké. Okay. Wat is die grootte van die statiese wrijvingskracht voordat die man aan die krat raak? Oké, okay, cool. Die man raak nog nie aan die krat nie. Wat is die grootte van die statiese wrijvingskrag? Kom ons kyk gauw, wat hier op hierdie oppervlakte gebeur tussen die, kom ons sê, die vloer en die boks. Ek gaan nou daar mikroskopies vergroot. Ek gaan nou een massive vergrootglas vat, of een mikroskoop vat, en ek gaan nou kyk wat is op die oppervlakte van die vloer, en wat is op die oppervlakte van die boks. Nou die vloer lyk iets soos dit.
En die boks, gaan ek nou net lig van die vloer af, die boks lyk so. Daar is die boks. Kan jy sien dat daai oppervlakte soos klein tandjies in mekaar hak? Nee. Sien jy dit? Mikroskopies hak daai gedeelte in mekaar. So as niemand die boks vorentoe druk of na regs druk nie, dan is daar geen krag wat terugdruk nie. Dan kan daar geen wrijving wees nie. As iets net stil staan op 'n tafel en niks raak het nie, dan is daar geen beweging of moontlikheid van beweging nie, so daar is geen wrijving. So 6.1 is die statiese wrijving, nou skryf het so, die wrijving wat S is, statisch, statisch beteken die voorwerp beweeg nie, is 0 newton, sonder 'n rigting. 6.2. Die man pas nou 'n krag van 250 newton toe, na rechts, maar die krat beweeg nie. Wat is die grootte van die statiese wrijvingskrag? Baie belangrik. Okay. Hier is die boks. Die man stoot met 250 newton, maar die boks beweeg nie. As die boks nie beweeg nie, dan is daar geen versnelling nie. So dan is F net gelyk aan 0. Is dit korrek? As jy iets druk en daar is geen beweging nie, dan is daar geen versnelling nie. Onthou, F net is gelyk aan die massa van die voorwerp maal sy versnelling. As die versnelling 0 is, dan is F net ook 0. So ek kan sê F net is 0. Wat is F net? Well, kom ons teken 'n vinnige vrye liggaam van die kragte wat toegepas word. Daar is die middelpunt van die boks. Ek het 'n skewe normaal by ongeluk. Ek het FG. Ek het die krag wat toegepas word na regs en ek het wrijving na links. Nou, kom ons sit gou daai in die formule in. En jy moet dit ongelukkig so doen. Jy kan nou net 'n antwoord gegee, maar kom ons doen gou som wat vir jou antwoord gee. Ek kies die rigting regs as positief. So ek het F plus minus friction is 0. Dit beteken die krag is gelyk aan die wrijving, as ek het net oorgooi. So, die wrijving statisch is 250 newton. Vang jy dit nie, Nienke? As jy boks druk met 250 newton, ne, en hy beweeg jy, dis omdat die wrijvingskrag teen jou werk ook 250 newton is. So hy krag, hy wrijvingskrag balanceer jou krag uit. Dis hoekom hy nie beweeg nie. Nou, 6.3, nou raak het moeilik. Die man oefen 350 newton krag op die boks uit. Op die oomblik wat hy die krag uitoefen, begin die boks beweeg. So wat hulle sê is, okay, fine, hier is 'n nuwe prentjie. Hier is die boks. En ons gaan nou 350 newton op hom toepas. En dis net genoeg dat die boks begin beweeg. Bereken die statiese wrijvingskoëffisiënt. Okay, right. Hier is my formule wat niemand van julle nog gedoen het, behalwe Nienke. Wrijving, kom ons maak het so. Wrijving is mu n. So statiese wrijving is mu s n. Het jy daai formule gesien, Nienke? Ja. Okay. Right. Okay, al wat ek nodig het is die normaal krag. Kom ons gaan gou terug na die skets toe. Die vrye liggaam. Dit solve die probleem. Ek gaan net die parallelle komponente teken met die oppervlak. Daar is die krag van 350 newton. En as hy net begin beweeg, wat gebeur met hierdie gedeelte waar hulle interlock is met mekaar? As jy 350 newton gebruik en hy begin net beweeg, dan het jy die maximum wrijving wat hy vloer kan gee oorkom. Stem gou saam. Ons druk gerai boks. So ek hou my hand in die boks en druk ek 100 newton, 150, 200, 250. Niks gebeur nie. 300, niks gebeur nie. Toe ek 350 druk, toe begin die boks beweeg. Dit beteken ek het die maximum wrijvingskrag nou net oorkom. So, die maximum statiese wrijving was dan ook 350 en ek het hom nou net oorkom. So daar is 350 en dis gelyk aan mi s. En wat is die normaal? Die normaal krag, kyk na hierdie vrye liggaam. Die normaal krag en die FG komponent is dieselfde. Want hulle op die boks beweeg jy op of af. So ek kan daar skryf FG.
As jy nou in Bellville of Durban wil is, kan jy afswitch in jou kop en bla bla bla, of net luister. Dit is 350 en dit is gelijk aan mi is mg. Want fg is mg. 350 is gelijk aan mi is, maar die massa van die box, wat is die massa nou weer? O, hulle het net 900 newton gegee, so jy kan net 900 daar insit, want dit is f mg. So die antwoord is 350 gedeeld in 900. 0,39. En het nie unit nie. Snap gou dit, Nienke? Dit is te maklik werk. Ja, maar jy het net nie lekker verstaan nie. 6.4. Die man stoot die krat nou verder na regs teen 'n konstante snelheid. Deur 'n krag van 300 newton daarop te koop is. Nou wat die juist is dit? Hoe werk dit? Kyk gou hierop. As hierdie twee oppervlaktes so lyk teenoor mekaar. En as ek 'n tandjies wat mekaar hou, dan is dit baie moeilik om daai boks oorspronklik aan die beweeg te kry. Ek weet nie of julle al sien nou maar 'n kas of 'n tafel of 'n bed in jou kamer gestoot het nie. Om daai bed aan die beweeg te kry, jy moet daai ding stoot, maar as hy begin beweeg, dan stoot hy skielik maklik. Weet nie of jy al 'n kas of 'n ding getrek het oor 'n vloer nie. Om die ding eers aan die gang te kry is verskriklik moeilik. Hoekom? Want jy moet daai inhak van daai twee gedeeltes moet jy oorkom. Dit word FS max genoem. Die maksimum statiese wrywing moet jy oorkom. Sodra daai ding beweeg, dan is dit asof die twee oppervlaktes boop mekaar beweeg, dan gly hulle makliker. So jy sal agterkom die krag wat jy moet toepas om 'n groot kas of ding wat hierdie ou te stoot was meer as wat dit nodig is om dit net aan die gang te hou. So nou wat hulle sê, hier is die oppervlakte en daar is die kas. Nou dat hy hom eers aan die gang gekry het, hoef hy net 300 newton se krag te gebruik. Wat is die kinetiese wrywing nou? Nou wanneer iets beweeg, dan sê ons sy wrywing is nie staties meer nie, maar sy wrywing is kineties. Ons gaan nog alles dit behandel. Daar is die formule. Fk is μkn. Dis die koëffisiënt maal die normaalkrag. So daar is 300 newton. Hoekom? Hoe weet ons dat die krag wat hy toepas in daai rigting, die 300 newton, hoe weet ons dis dieselfde as die wrywing? En kyk gou hierson. Die man stoot die krat nou verder na regs met 'n konstante snelheid deur 'n 300 newton krag daarop uitoefen. Kyk gou na hierdie sleutelwoord. Konstante snelheid. Wat beteken dit? Selfs my oor konstante snelheid. F res is gelijk aan MA. As die snelheid konstant is, wat dan? Dan is die versnelling 0. As jy teen 'n konstante snelheid beweeg, dan ga jy nie vinniger nie, of stadiger nie. So dit beteken dat F res of F net 0 is. En as ek nou na die twee kragte kyk, dan word daar 300 newton in die krigting toegepas, en daar is 'n wrywingskrag in die rigting. En hulle twee moet dieselfde wees, want ek het minus wrywing plus 300, wat 0 moet wees. En dan is die wrywingskrag 300 newton. So nou kan ek net daar gaan insit. En dan is dit weer mi K en N is MG, of kom ons sê FG vir julle, FG, en dis alweer 900, so 300 is mi K maal 900, en dis die derde, of 0,3, 3 gedeelde 9, die kalker vir my is klaar. Right, so die koëffisiënt van kinetiese wrywing is 0,33, Ek weet, ons het nou vinnig deur dit gegaan. Ek wil net vir haar gehelp het met die voorbeeld. So hierdie was 6.4. Ons gaan dit nog in detail behandel. Hoe werk jy statiese en kinetiese wrywing uit? Eindelijk is dit dieselfde ding. Een sê net die boks staan stil, staties, en die ander een sê die boks beweeg, of die voorwerp beweeg. Is het fijn, Nienke?
Baie dankie, oom. Reg. Okay, die res van julle. Julle moet vrye liggame van kragte kan teken. Ek het laasweek vir jou ietsie ge-WhatsApp met 'n monkey puzzle wat jy moet doen. Jy moet daai klaar maak. Ek gaan nog nie vir jou Newton 2 huiswerk stuur nie. Ons gaan eers met hierdie statiese en kinetiese wrywingskoëffisiënte volgende week werk. En dan gaan julle my gevang hê. Dan gaan die skool by my wees. En dan gaan ons Newton 2 huiswerk begin gee. Okay, Arno, jy moet net vir my laat weet as jy een van die tyd 'n toets skryf, want jy's voor. Dan kan ek jou in 3 weke skryf as. Ja, dan gaan ek jou iewers alleen sien sodat ek net die goeders kan deur my jou werk waaroor die toets gaan. Okay. Die res van julle. Ciao. Ons gaan niks verder doen nie. Stop net hier. Volgende week doen ons Newton 2 met vrye liggaamdiagramme en dan gaan ons net leer om self die wrywing uit te werk as hulle nie die wrywing vir ons gee nie. Okay. Ek stuur niks werk nie, maar maak die werk wat ek laas week gestuur het klaar. En as jy het nie vir delete, dan vraag net vir my, dan stuur ek het weer aan. Ok, lekker slaap. Bye, bye. Bye, bye. Bye.